Die evangelie is hoorbaar en verstaanbaar, veral vir die Jode. Romeine 10 vandag vers 18 tot 21. Ek vra egter, het hulle dit dan nie gehoor nie? Inderdaad, want oor die hele aarde het hulle stem uitgegaan en hulle woorde tot by die uithoeke van die wêreld. Ek vra weer, het Israel dit dan nie verstaan nie? Eers sê Moses, ek gaan julle jaloes maak op mense wat geen volk is nie. Oor 'n onkundige volk gaan ek julle kwaad maak. En Jesaja gaan self so ver om te sê, ek is gevind deur die gene wat nie na my gesoek het nie. Ek het verskyn aan die gene wat nie na my gevra het nie. Maar van Israel sê hy, die hele dag deur het ek my hande uitgesteek na 'n ongehoorsame en opstandige volk. As die Here dan self verkondigers stuur, om die evangelie te laat hoor sodat mense kan luister en kan glo. Waarom glo soveel Jode dan nie? God het mos soveel profete, soveel verkondigers vir hulle gestuur. Kan dit wees dat daar 'n gehoorprobleem is by die Jode? Het hulle dalk net nie die boodskap gehoor nie, die boodskap wat God se profete in die Ou Testament gebring het nie? Het hulle dalk die evangelie op hierdie manier gemis? Paulus is natuurlik het hulle gehoor. Hy haal aan uit Psalm 19 om dit te bewys. Nou net so 'n bietjie agtergrond oor Psalm 19, want dit maak dalk nie heeltemal sin waarom Paulus juis Psalm 19 hier aanhaal nie. Maar Psalm 19 praat van God se skepping wat God se majesteit bekend maak. Jy sien die handewerk van God in die natuur. Dis daar vir almal om te sien en te hoor. Niemand kan dit mis nie. Nou my afleiding is Paulus haal aan uit Psalm 19 om te wys dat God se bestaan baie duidelik sigbaar is in die natuur, so die Jode kan dit ook waarneem. Maar God se evangelie is op dieselfde manier net so duidelik hoorbaar gemaak vir al die Jode tot aan die uithoeke van die wêreld sodat die sodat die Jode regtig nie verontskuldig kan word nie. Die stem van die Here is gehoor. Die Jode het die boodskap ontvang. Natuurlik was daarin is daar nog gebiede op aarde waar die evangelie nog nie verkondig is nie en dit is juis ons taak as kerk om die boodskap die evangelie te gaan verkondig om dit te laat hoor sodat mense mag glo en sodat mense gered mag word. Maar Paulus wil in hierdie vers duidelik maak dat die Jode nie van daai mense is wat kan sê dat hulle glad nie die evangelie gehoor het nie. Hulle het die evangelie gehoor, duidelik en herhaaldelik gehoor. Nou goed, maar miskien het die Jode nie mooi verstaan wat die reddingsboodskap van Christus is nie. Hulle het dit dalk gehoor, hulle het miskien die evangelie gehoor, maar hulle het nie mooi begryp wat dit beteken nie. En dis 'n tweede moontlikheid wat Paulus hier bied. Dalk het hulle dit nie gehoor nie, of dalk het hulle dit nie verstaan nie. En as hulle nie verstaan nie, dan kan hulle nie tot geloof kom nie, want hulle begryp eenvoudig nie die evangelie nie. Is dit wat gebeur het? Want om dit te antwoord, gaan Paulus nou aanhaal uit Deuteronomium 3 en dan ook uit Jesaja 65. Die eerste aanhaling kom uit die lied van Moses. En daar in Deuteronomium 3 sing Moses van al die seënings wat die Here oor Israel uitgiet. Maar nou al Paulus hier spesifiek aan uit 'n gedeelte waar die Here sê hy gaan Israel jaloers maak op mense wat geen volk is nie. En hy gaan Israël kwaad maak oor 'n onkundige volk. So die Jode sou die evangelie kon verstaan as hulle bereid was om daaraan gehoor te gee. Maar omdat hulle dit verwerp het, gaan God sy evangelie stuur aan 'n ander volk, 'n volk wat geen volk is nie. Met ander woorde 'n volk wat nie die Jode is nie. En wanneer die Jode besef wat hulle verloor het, sal hulle jaloers en kwaad word vir hierdie ander unkundige volk. En met die aanhaling uit Jesaja wat ook volg, wys Paulus dat God homself bekend maak aan ander mense en volke wat nooit eers vir hom gesoek het nie. In Romeine 9 vers 30 tot 31 het Paulus ook al hierdie gedagte genoem. So die gedagte hier in vers 20 is dat God gevind word en verskyn aan mense wat nie doelbewus enigins poog om God te verstaan nie. So verstaanbaarheid is nie 'n probleem nie, want God open, openbaar hom genoegsaam en duidelik. Soveel so dat ander heidense volke selfs die Here kon sien en vind toe die Here homself bekend gemaak het aan hulle deur sy Heilige Gees natuurlik homself aan hulle geopenbaar het. So verstaanbaarheid is nie die probleem hier nie. Wat is dan nou die probleem? Paulus kom uiteindelik daarbey uit. Hy sê die probleem is dat die Jode ongehoorsaam en 'n opstandige volk is. Dit is die redes waarom hulle nie tot geloof gekom het nie. Die boodskap is duidelik en hulle verkondig. God het boodskappers gestuur. Hulle kon die evangelie hoor en dit is nie asof die Jode nie kon verstaan wat die Here sê nie. Hulle het begryp wat hy sê. Die rede waarom hulle die evangelie verwerp het is dus omdat hulle nie wou luister nie, omdat hulle nie wou verstaan nie, omdat hulle nie wou gehoorsaam wees nie. Is die evangelie vir my en jou hoorbaar? Definitief. Die evangelie het al oor die grootste dele van die aarde uitgegaan. En die skepping is is 'n ook 'n duidelike bewys van God se bestaan. So ek en jy kan ook nie hierdie rede aanvoer en sê maar ek het nog nooit die evangelie gehoor nie. Ek dink in 'n geval nie ons wat in hierdie westerse wêreld leef kan enigsins so 'n uitspraak maak nie. Goed maar miskien is die evangelie dalk vir ons te kompleks. Is te moeilik om te verstaan. Ja, ek gee toe daar is verse in die Bybel, gedagtes in die Bybel wat moeilik is om te verstaan, maar is die evangelie die evangelie van Jesus Christus wat gesterf het vir ons sondes en opgestaan het uit die dood. Is dit te moeilik om te verstaan? Is dit hoekom baie van ons nie tot geloof kom nie? Glad nie. Ons kan ook nie hierdie rede aanvoer nie want daar's baie onkundige mense in die verlede, volke in die geskiedenis wat tot geloof in God gekom het. Volke en mense wat baie onkundig is. S sien die probleem is nie 'n intellektuele probleem nie. Die probleem is nie jou IQ nie. Die probleem is dat ongelowiges nie wil luister nie. Nie wil verstaan nie. Nie wil gehoorsaam nie. En daarom moet die Here sy heilige Gees vir ons gee en vir ons 'n nuwe wil skep. Nuwe eienskappe in ons wil instort sodat ons wil gehoorsaam wees aan God, sodat ons nie langer 'n opstandige volk sal wees nie. Kom ons bid saam. Here, U maak Uself baie duidelik hoorbaar en verstaanbaar bekend. Ge gee ons die wil om na u te luister, u boodskap te verstaan en u te gehoorsaam. Amen.